Ons is nou terug in die groot ontbyt, Groot FM 90.5. Kanaal 144 op kyk net. Vandag se inspirasie minuut. Dis nou tyd vir jou inspirasie minuut word aan jou gebring deur Retief Burger. Sik jy so daar? Vang jy my daar? Yes, like it. Die meublement Is weer terug. Maar is lekker, maar jy was meer as 'n jaar terug wat jy by ons kom kuier het. Net hier by ons. So, hoe gaan dit? Dit gaan goed. Gaan het goed? Dit gaan baie goed. Hoe was die jaar wat ons jou nie gesien het nie? Baie het gebeur. Ja, baie het gebeur. Goed is besig. Ons familiekie brei uit. Mm. So ek is maar op standby op die oomblik. Enig iets kan gebeur in die volgende paar weke. Ons is swanger met ons tweede laaitie. So ja, dis 'n opwindende maand wat vir ons voorlê. Hoe hanteer jy die teleurstelling as jy 'n dogtertjie wil gehad? Jy is ek so lief vir my eerste seentjie. En ons speel so lekker. Hy ken al sy bokke. Mm. Ja, hy is mal oor die veld, want ek is ook mal oor die veld, so ek dink het smeer sy ek bykie af. So nee, ons is baie opgewonde op nummer 2. En is, gaan jylle stop op 2, of is jy een van ons wat vier kinders? Nee, ons gaan dalk nie so baie nie, ja. Maar ons sal dalk nog vir 'n derde dingetjie probeer. En ja, dan nog baie water in die see loop. En, ons kyk, kom ons kan nie so tweede opgewonde. Hy lyk vir baie rustig rondom dit. Nee, ja, is kalm, is nie bang nie. Nee, ja, maar ek weet wat sy vrou ek het, sy is amazing. So, dan dit mis baie selfvertroue om die tweede enetjie ook in die wereld te vreemde helpen. Vraag, maar ons bly bykie by die familie. Mm. Jy weet, maar is dit vir jou een natuurlijke ding geweest nog altyd? Jy weet, as jy jong was geweet, maar ek wil regtig graag my eie familie. Ja, ja. Nee, definitief. Nee, ek is baie lief vir kinders, geniet hulle vreselik baie. En vir al kleinkies, en ek het nog hulle lekker rapport met hulle, ek geniet het baie. Ons het uitgevind vandag ook oor die 2011 census dat Afrikaanse kinders, daar was 'n ontploffing, maar dis nou lang terug, so dis weird. Nou, maar kom ons weer eens daarby, in die chaos, nee, wat ek wil jou, die bediening is jou baie belangrik, ons gaan net een bykie meer oor het uitpraat, maar in die chaos, en vooral in een land soos Afrika nou, nee, wat sê die mense sê om te sê, maar daar is hoop vir jou kinders, daar is hoop vir, want ek denk baie ons is bekommerd, hulle dink, is my, Kanada lyk vir my baie lekker. Ja, kyk, ek het my te ander uitkyk op hierdie goed. Ek dink, weet, sonder my totaal en al te oorvergeestelik, besef ek, daar is my te groter story wat aan die gang is. En as jy self nou so plaas dier die eeuwe en wat se tydlyn ook, was al my altyd chaos of uitdagings enige generasie. So, die vraag is of jy heeltemal lewe net vir jou eie gemak en jou eie veiligheid, wat ek weet natuurlijk belangrik is, maar as jy besef jy lewe eindelijk vir die ewigheid en vir 'n groter story, dan besef jy die perspektief, dat waar ook al in die wereld is, gaan altyd uitdagings wees, maar as jy besef jy wil graag lewe vir die uitbreiding van sy koninkryk en vir die groter story, dan moet jy ook waar ook al jy gaan hoopbring, of het dan nou in Suid-Afrika is, of elders, as mense voel hulle moet trek, maar ek besef ook met ons leven nie net vir onself nie, en dit gee helemaal 'n ander uitkyk, op wat sy uitdaging ons ook al in is, maar vir my is daar altyd hoop, waar die Here ter sprake is, gaan altyd hoop wees, so ek is nogal rustig oor dit. Goeie antwoord, ons het nog baie vraag hierso, en dan ook diepe van 'n vast vraag. Ons gaan aan met ons geselsie hier met Retief Burger. Duidelik wil Elsa nie deel is hiervan nie. Elsa, jy kan uitgaan as jy wil. Ja. Jy kan nie. Ek het net reg geskuif. Dis reg, ja, Henry. Ek skuif baie stadig rond vandag. Hoor die Retief, ons nou vinnig net so aan die familie en dinge geraak. Maar kom ons praat so 'n bietjie sport en stokperkies. Kom jou jouself besig. Jy moet iets anders doen, want ek wil, mense verwag ook van jou, as jy sien, dan moet jy oor die Here praat. Maar partykeer, maar jy doen dit op 'n baie normale manier, jy weet nie, preekrag. Hy is eintlik maar mens, vir die wat nie geweet het. Nee, maar ek dink mense doen dit aan jou. Nee, dit is so. Vraag my vrou. Ja, nou moet ek is maar net mens. Nee, ek was gisteraand tot 1:00 wakker, ek het die einde van die PGA gekyk. Ja, kyk hoe, ek het so gehoop Tiger Woods wen. Ek is nie soos, ja, dit is al nie so goed wees vir die game. Ja, so ek was vroeg oggend op ook, so my oogjes is nog so'n bietjie rooi. Ek is baie lief vir my golf, baie lief vir my draf en driekamp. Ja, en ek hou al van om cricket te kyk. My sienkie kyk ook saam my cricket. Hy sê ook net, hy, Wynand een dag groot cricket speel. Wat sê? Ja. Wynand een dag groot cricket speel. Ja. So het jou meniscus nog nie gegaan met die driekamp nie?
My meniscus nie, nee, nog nie. Nee, ek is right, nee, ek weet wat het is. Nee, ek is nog okay, nee. Ons is baie lief vir dit. Hy warm behoorlik voor die tyd op, ek dink dis top. So, jou meniscus al gegaan, want ek weet, jy is besig met hierdie groot uitdaging. Dis bietjie emosionele... Man, dis nie dat ek vir my hierdie krikke gebring het vir chopsticks vir die ontbyt net. Ah. Ek so vir Henry voer nie. Ja. Jy nie uitgegaan. Het hy gegaan. Ja, ek weet, ek dink dis my ekstra gewig wat ek... Daar af, daar hop. Ah. Kijk, wat jy hop, en dan kom jou maag eers. Verstaan jy? En dan een man boe. Dan hop hy, en dan is het heel tyd, soos nog extra sparring op hy knie. Ja, so, nee, dit is die einde. Ah, ons dan maar kyk, miskien kan ek om stap of ietsie doen met hom. Iwester. Maar hier, kom ons gesels een bykie gospel skouspel. Hoeveelste jaar is betrokken nou? Dis... Jy het nou nog gepraat oor die meubelment, nê? Nee. Meubelment, ja. Ja, so ek moet eigenlijk, ek is al afgeskier. Ja, jy is gewaan nie. Ja. Ek denk is omtrent al... Het is al seker die 8ste of die 10de of iets is dit. Ek het 1 jaar gemis, want ek het 'n bietjie sabbatsjaar gehad in 2013 en die res is ek maar daar. So ek is nie seker, ek dink is al by 11de jaar. Ek weet nie hoe lank het al aan die gang is. Ek hou ook nie heeltemal tred daarvan nie, maar maar die hele konsep van gospel skouspel, die laat dit ook dis weer eens weet bietjie op 'n groter verhoog. En is unieke kunstenaars wat almal saamwerk. Wat staan vir jou uit? Wat so lekker van so 'n geleentheid? Ja, ek dink die verhouding en die fun agter die verhoog van die man kyk en is altyd lekker. En dan het die realiteit van jy het 'n platform wat natuurlik met die optredes kan jy bedien en dit is 'n bietjie meer van 'n vertoning as net 'n lof en aanbiddings aan, maar nog steeds binne in daai hoe jy kan bedien en dit word ook natuurlik uitgesaai op die TV, so jy bereik 'n baie groot gehoor en mense wat nodig het om die boodskap te hoor en natuurlik die produksie en die great mense wat daaraan werk en ag is altyd 'n hoogtepunt vir my baie. Is dit dalk iets wat jy vir ons kan uitlaat, iets waarna jy spesifiek uitsien, miskien 'n liedjie of iets waarna aanhangers ook kan uitsien? Ja, kyk, ek het ek gaan nou ook 'n lied sing wat ek en Rihanna Nel eintlik saam geskryf het en sy is ons net 'n liedjie masjien. En die liedjie se naam is oor 1000 jaar. Ja. En dit smaak vir my baie kosbare liedjie en ek gaan hom sing. So ek sien uit na dit. En ja, dan weer net die verhoogde deel lekker. Ek dink nogal met Romans en Adam wat weer terug is en ek dink net daai mooi wonderwerk wat daar gebeur het, sy storie wat ook vir ander mense kan hoop gee. Ek sien regtig uit na dit. So. En dan nou CD nuwe beplanning. Wat is jou 2 jaar beplanning vir nou? Waar kan ons uitsien? Om seker te maak my tweede kind. Is, ja, hy is all right. En hy kan enige oomblik. Ja, so nee, daar's nie heiliglik weer 'n album, ek weet, in sig nie. Ek dink dit sal DV seker eers oor so 2 jaar gebeur. Dan moet eers weer 'n klomp liedjies voor dit geskryf word en dis rarig, as ek nou eerlik sê, dit is familie is vir my sterk fokus op jou oomblik, jy weet, jou kinders is net so lank, so klein en om rarig betrokke te wees en naby hulle te kan wees en vrou te kan ondersteun met dit ook en ek is net mal oor daai fase van kleinkindertjies hè en dan die gemeente wat ek ook lei, daar's opwindende dinge wat daar gebeur. En dan sal ek maar bly skryf, ek weet ek moet en ek weet ek wil en dit is my so lekker en daar is soveel amazing liedjie skrywers wat mens saam mee kan skryf en daar is nog so baie om te sê, want ek dink dis nou wat daai liedjie ook sê, daar is altyd meer om te sien en altyd meer om oor te sing. Ek dink dis die realiteit van wie die Here is, die openbaring van wie hy is, gaan net aan en aan en aan en daar is altyd meer om oor te sing, so. Weer eens mooi opsommend. Ok, eerste gedagte wat by jou kop opkom, as ek die volgende woorde sê, is jy reg vir hom? Hier gaan ons. Dit gaan maklik wees. Altyd. Petrus. Loop op die water. Ek het eintlik gisteraand daai storie van my laaitie gelees. Jy sien, David. Man na God se hart. Paulus. Harde kop. Ek moet sê, moeilike blikslag. Moses. Hakkel. Judas. Kon anders gewees het. Maria? geloof. Maria? Dat was 2. Nog een kans. Nog een kans. Donald Trump? Kuif. Net van die kuif of tafeldoek. Huh?
Tafeldoek. Hoe het tafeldoek. Picnic. Picnic, dan zei. Hoor je, dit was goed. Je hebt gewen. Het ek gewen. Ja, uiteindelik. Dat jy van sien uit na die liedjie en sien uit na 'n gospelskou spel. Dankie. Lekker om te kuier saam met julle altyd.